Hi baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. Hierdie week kyk ons na les 8 om versukses te beplan vir 18 tot 24 Februarie. Hierdie week se geheteksvers vind ons in Kolossense 3 vers 23 en 24 en dit lees soos volg. En wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie, omdat julle weet dat julle van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang, want julle dien die Here Christus. Kolossense 3:23 en 24. Ek lees weer. En wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie, omdat julle weet dat julle van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang, want julle dien die Here Christus. Kolossense 3 vers 23 en 24. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie groot voorreg wat ons weer eens het om U woord te open en daaruit te leer. Ons bid hê U Vader gee ons insig, gee ons verstand en skryf U woord op ons hart. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi baie welkom by ons bespreking en ons oorsig van vandag se les. Ons is by Woensdag 22 Februarie om jou werk met integriteit te doen om jou werk met integriteit te doen. Wanneer 'n mens in jou vroeë jare wyse besluite geneem het en daar nie enige onverwagte gebeurtenisse jou vroeë jare se groei geruineer het nie, kan die laaste fase van jou lewe, die aftreejare, die senior jare, die potensiaal hê om die mees genotvolle fase van jou lewe te wees. Dan het jy klaar kinders grootgemaak Jy het jou kinders geleer om onafhanklike volwassenes te wees as jy dit gedoen het. Die huis is afbetaal, jy het voorsiening doen vir vervoerbehoeftes en daar's geen skuldlasse nie en daar's voldoende inkomste vir die senior gesin. Dit is dan wanneer hierdie laaste fase van jou lewe die mees genotvol kan wees. Want sien, God roep sy kinders om 'n hoë standaard in werk en leefstyl te handhaaf. En daardie standaard is God se wet. God se wet wat God op ons hart skryf, soos ons lees in Jeremia 31 vers 33 wat sê: Maar dit is die verbond wat ek na die dae met die huis van Israel sal sluit, spreekte die Here. Ek gee my wet in hulle binneste en ek skryf dit op hulle hart en ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. En dit is aan hierdie wet wat God op ons hart skryf wat in ons karakters weerspieël word in 'n wêreld waar die samelewing soveel agteruit gaan waar kristelike onderrig nie net verslap nie maar verag word is dit nog meer belangrik vir ons as 'n Christen om op 'n vlak te leef en te werk wat onberispelik is ons lees in Spreuke 22 vers 1 wat sê 'n e naam is verkiesliker as groot rykdom guns beter as silwer en as goud in die Bybel is daar baie verhale waar werkgewers geseën word as gevolg van hulle vrome werknemers soos in die geval met Jakob. Toe Jakob besluit het om sy skoonpa Laban te verlaat en terug te keer na sy huis waar hy grootgeword het, het Laban hom gesubat om nie te vertrek nie. Hy sê vir hom in Genesis 30 vers 27, hy sê: "As ek gits in jou oë gevind het, ek het waargeneem dat die Here my om jou ontwil geseën het." En dit sou ook met Josef toe hy as slaaf in Egipte verkoop is en hy Potifar gedien het. Die les vra ons om kyk na Genesis 39 vers 2 tot 5. En dan vra dit hoe alhoewel die teksverse dit nie spesifiek aan ons sê nie, wat dink jy het Josef gedoen wat veroorsaak het dat sy heer hom so gunstig beskou het? Kom ons kyk na Genesis 39 vers 2 tot 5. En dit sê hier sien dat die Here met hom was en dat die Here alles wat hy gedoen het in sy hand voorspoedig maak. Het Josef guns in sy oë gevind en hom gedien en hy het hom aangestel oor sy huis en alles wat in sy besit was aan hom oorgegee. En vandat hy hom aangestel het oor sy huis en oor alles wat in sy besit was, het die Here die huis van Egypte na geseën terwyle van Josef. Ja, die seën van die Here was by alles wat syne was in die huis en op die veld. Nou gesels asb lief met ons in hierdie gedeelte hieronder. Hierso by die vraag wat hulle vra. Alhoewel die teksverse dit nie spesifiek aan ons sê nie, wat dink jy het Josef gedoen wat veroorsaak het dat se Here hom so gunstig beskou het? En gesels met ons. Ons hoor graf van U. Wat dink U wat het hy gedoen? 1 Korintiërs 10 vers 31 sê of jy dan eet of drink of enigiets doen, doen alles tot verheerliking van God. So of ons nou werk in ons finansiële hantering. Wat ons ook al doen, alles wat ons doen, moet ons doen tot eer van God. Dit is God wat aan ons die kennis en die krag gee om suksesvol te lewe. Soos 1 Kronieke 29 vers 11 en 12 sê: Aan U, Here, kom toe die grootheid en die mag en die heerlikheid en die roem en die majesteit. Ja, alles in die hemel en op aarde. Aan U, Here, kom toe die koningskap en die selfverhoging as hoof oor alles en die regtom en die eer kom van u en u heers oor alles en in u hand is krag en mag en in u hand is dit om alles groot en sterk te maak dis 1 kronike 29 vers 11 en 12 en dan die vraag aan die einde van die dag watter beginsels volg jy nie net in jou werk nie maar ook in jou lewe oor die algemeen watter veranderinge moet jy moontlik maak wel ek het 'n um, boek gelees Ehm um, die boek se naam is om hoe om vriende te maak en hoe om mense te beïndruk. En eh uh, hierdie boek was baie baie treffend vir my gewees. Dit praat oor al die wêreldheersers uh, wat baie baie suksesvol was, uh, vir wie die mense baie lief was. En dan was hulle houding teenoor ander mense altyd lieftevol gewees. Of wat iemand is wat die laagste werk doen, was altyd lieftevol, geduldig en vriendelik teenoor almal gewees. En dan sê hy in hierdie boek, ehm um, die skrywer, ek kan nou net onthou wat die skrywer se naam is nie. Hy sê ehm um, as jy heuning uit 'n baiekorf wil uithaal, jy kan die baiekorf oopbreek, jy kan hom afbrand en jy kan die heuning uithaal, maar jy genoot weer heuning daar uithaal nie. As jy wil aanhou om heuning uit 'n baiekorf uitwil haal, dan moet jy saggies werk en dieselfde met 'n die mens. Mens moet saggies werk met mense. En dit het 'n baie groot impak op my lewe gemaak. Ek het ook vir 'n skofbaas gewerk. Toe ek op die my mynweg gewas as 'n jong mannetjie. Um, ehm in nie nou 'n skofbaas op my werkplek kom, sou jy dink hulle begin vloek van wat hulle inkom tot hulle uitgaan. En sleg geslē en gevloek. En ek het eendag hierdie ander skofbaas gekry. En die eerste ding wat hy doen toe my werkplek inkom, is hy begin my werk te prys. Alles wat ek goed gedoen het, alles wat ek reg gedoen het en aan die einde van die skof toe sê hy, weet jy, ek het gesien daai en daai skort, miskien kyk vir my wat kan jy daarom tree doen? En dit het my hele houding teenoor my werk verander en ook hoe ek ander mense behandel. En ek dink dit is 'n baie baie belangrike konsep. Wel, in minstens my lewe wat 'n groot verandering gebring het. Ek wil graag afsluit met hierdie volgende gedeelte in die Bybel, want dit is tog waar alles begin, as so jy in ons koppe. Filippense 4:8 wat sê Vaders, broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter lof daar ook mag wees. Bedink dit. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir vir vandag se les. Eerwaar ons sien wat 'n so groot voordeel ons kan trek uit om die regte besluite te, te maak, geestelik en finansiëel. Hemelse Vader, u wil graag hê ons moet die lewe geniet, ons moet die lewe ten volle geniet. Help ons Here asb. om die regte besluite te maak. Die van ons wat nie gedoen het in ons jeug nie, die Here is nog nie te laat nie dat ons dit vandag reeds kan begin doen. Want Hemelse Vader, die standaarde kom van U af, want is U weet wat op ons hart geskryf word. Help ons Here asb. om in harmonie met U wet te wees deur die krag van die Heilige Gees, deur die genade van Jesus Christus. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle soms ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se regte seën.